Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Nou ons is besig om te praat oor God is lief vir die hele wêreld en hy stuur jou en my om ook te gaan lief hê. Ons gebruik die sketsie van die skoene. Nou Psalm 68 vanaf vers 5 af wys vir ons wie is die God wat ek en jy aanbid. Hy sê sing tot God, lof sing sy naam. Huldig hom wat ry op die wolke. Sy naam is die Here. Jubel voor hom. 'n Vader vir wese, 'n beskermer van weduwees. Dit is God in sy heilige woning. God gee aan die eensame 'n tuiste. Die wat gevange is, lei hy na vryheid, maar opstandelinge woon in 'n verlate woestyn. Hierdie skrif sê wie is God? 'n God van die wese, die weduwee, die verlate, die onderdrukte. Dit is die God wat ek en jy aanbid. Nou as ek en jy praat oor God aanbid, dan beteken dit elke keer wanneer ek en jy bid of met die Here praat, stilte tyd hou, kerk bywoon, sing, enigiets soos dit, dan kry ons te doen met die God wat lief is vir die hele wêreld. En wanneer jy met die God te doen kry wat lief is vir die hele wêreld, dan is dit veronderstel dat sy liefde sal afvryf op jou. So my vraag is, na watter God toe bid jy? Na watter God toe aanbid jy? Is jy mee besig in jou verhouding, jou godsdienst of wat ook al? As jy besig is met die ware God, dan sal jou liefde vir ander mense ook groei. Want hy is die God van die wese. Hy sal op jou hart druk om mense raak te sien wat jy voorheen nooit raak gesien het nie. Hy sal sy oë vir jou begin gee. Sy hart sal binne in jou begin klop en jy sal 'n liefde ontwikkel vir mense wat minder bevoorreg is, wat anders as jy is, vir mense wat nie glo wat jy glo nie, en jy sal sy liefde na hulle toe kan vat. So die vraag is, watter God aanbid jy? Want die God wat ek en jy in die Bybel sien, is 'n God van die wese, God van die arme, God van die weduwee, dis wie God is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dis waar u hartklop is. Dis met wie u besig is. U is die God van die wese, die onderdrukte. U is die God wat sorg vir mense. En u roep ons en sê, as julle met my besig is, my aanbid, dan word julle meer soos ek. En dis wat ons wil bid, Here. Gee ons u hartklop, gee ons u oë, dat ons sien en beleef wat u sien. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.